Dag sê julle. Hier is ons nou Bakgat Fishing. Soos julle agter my kan sien, ons is bietjie by Bloupan. Baie moeilike dag. Ons het elkeen darm al 'n visie of twee in die lyn. Maar ja, ons het 'n baie moeilike dag vandag gehad. Ek wil julle net gou 'n bietjie my setup gaan wys. Wat ek gebruik, wat vir my werk. En dan ja, check ons so stap hier na die stand toe. So, dis die stand. Dis my, hoe sê hulle, arsenal vir vandag. Lekker Triple T dips. Ek het net daai enetjie in 'n ander botteltjie gesit. Ek het my botteltjie gebreek. So, ek het Triple T dips. Lekker aan die bol daarso. En ja, hulle het vir my die visie wat ek gevang het al ingebring vandag, een of tweetjies. Wat ons ook vir julle gaan wys en dan wil ek julle net hierdie wys. Hierdie pragtige, pragtige Sensations. Dis die oue rockets. Twee van hulle hardloop hulle. En hulle gooi soos 'n droom, hoor. 'n Droom. Ons noem hulle die besemstokke. Hulle gooi baie lekker. Saam met hierdie kant net 'n plain Kaapmastertjie. Nie 'n duur katrol nie. Almal kan hom bekostig. Ek is baie, baie meer van bekostig vang, behalwe met my stokke. My stokke moet ordentlik wees. En dan hierdie kant het ek 'n bat Kaap Logic. Kan hom hoor, hy klink nogals lekker. Ek het nou net 'n mooi run op hom gehad met daai ek sal vir julle die sê wat ek gebruik het op hom in die volgende videoetjie. Maar ja, dis ons kantoor. Ons kantoor van die dag, boys. Ons het vir Steven hierso van SA Kaap Stories. My vroutjie te wat daar staan. Fisherman's Friend sit daarso. Hy het dan nou 'n lekker visie gevang en dan die legende wat daarso in die verte loop. Man wat al langer vis vang as wat ons almal kan loop, as ek dit so wil sê. Hy het ook al 'n visie in. Steven het nou net 'n mooi 3.1 gekry. Pragtige, pragtige, pragtige vis. Maar dis 'n baie mooi dag. Die son skyn, daar's nie wind nie. Golfies is nie so erg nie. Maar die visse is baie moeilik vandag. Maar ons het nog 'n rukkie oor. Ons gaan vir hulle kry. Lekker, julle.